Ons wil graag net die kykers waarsku dat die volgende insetsel is van 'n volwasse aard. Ek gaan met dokter van Rensburg gesels oor erektiele disfunksie en wat ons mans daarvoor kan doen. Nou dokter, wat is erektiele disfunksie? Ja, dis die mediese woord, erektiele disfunksie. Maar dit beteken net 'n man wat nie ordentlike ereksie kan kry om normale gemeenskap te hê nie. Die ou woord is impotensie. Ja. En wat kan hulle daarvoor doen? Daar is 'n paar maniere hoe mens daar te werk kan gaan. Die een is jy kan medikasie gebruik wat baie effektief werk. Maar sommige mans het neeweffekte daarmee. En die ander probleem is met die tablette, jy moet dit 'n uur of twee voor gemeenskap gebruik. En mens weet nie altyd voor die tyd of jy reg gaan wees nie. Of die hoofpyn nie vinnig gaan terugkom nie. Dis reg. Die ander alternatief is om sekere apparaatjies te gebruik om die ereksieproses aan te wakker. Wat se tipe apparaatjies is beskikbaar? Tevore was dit net beskikbaar by sekswinkels wat eintlik maar die speelgoed was. Maar heuidiglik is daar 'n nuwe apparaatjie van Amerika beskikbaar wat die mans kan gebruik. Dis basies 'n mediese toerusting apparaatjie. So hoe werk die apparaatjie? Dit is hoe die apparaatjie lyk. Hy word geaktiveer deur net om te druk. Dan begin hierdie kussentjies te vibreer en mens sit hom die penis in die middel en met die vibrasie stimuleer hy ereksie vir normale gemeenskap of in 'n infertiliteitskliniek kan ons ook gebruik vir mans om saad te produseer. Ja, want dit sou my tweede vraag gewees het. Kan 'n mens net dit daarvoor gebruik of is daar ander gebruike vir hierdie apparaat? Nee, daar's ook mediese gebruike en dis waar ons die probleem aanvanklik gehad het. Dit is ingebring vir mediese doeleindes, mense wat nie ereksie kan hê nie weens rugmurgbeserings, motorongelukke, ander siektetoestande waar ons nie babatjies kan maak nie want hulle kan nie sperm produseer nie. En omdat ons die apparaatjie kan gebruik, kan hulle dan suksesvol 'n spermmonster vir ons gee om die vrugbaarheidsbehandeling toe te pas. Wat veroorsaak erektiele disfunksie? Daar's baie oorsake. En dis een van die redes hoekom mense nie sommer die goed self moet gaan koop nie. Maar eers deur hulle huisarts of ginekoloog of uroloog moet werk. Want al is die apparaatjie 100% veilig, sonder enige gevare, is dit belangrik dat ons moet weet hoekom 'n man 'n probleem het. En dit sluit in dinge soos hartprobleme, suikersiekte, ander siektetoestande, senuweeprobleme, en nou praat ek nie van depressies nie, ek praat nou van neurologiese probleme, maar ook sielkundige probleme. En dit is belangrik dat ons daardie probleme eers uitsorteer, voordat ons begin apparaatjies en selfs medikasie gebruik. So die belangrike ding is, as 'n mens dit wil gebruik, gaan sien jou dokter en kry by hom meer inligting waarom die apparaatjie in die hande te kry. Is daar enigiemand wat dit nie kan gebruik nie? Nee, basies kan elke man wat seksueel aktief is of seksueel aktief wil word, kan dit gebruik. In ander woorde van 16, 20, wanneer jy ook al begin. Maas, druk toe julle ore. Tot op 80, daar's geen beperkings nie. En soos ek reeds gesê het, omdat dit veilig is, is dit veilig vir selfs ouer mans. En die geruststelling wat ons het, dit het ook die Amerikaanse FDA goedkeuring, wat ons die gemoedsrus kan gee, dat ons dit vrymoedig kan gebruik. Kan 'n mens afhanklik daarvan raak? Soos as jy dit begin gebruik het, moet jy aanhou om dit te gebruik? Nee, glad nie. Jy gebruik dit soos nodig. Dit is nie gewoontevormend nie, dit het nie 'n beperkte lewensduurte nie. Apparaatjie, as jy goed genoeg na hom kyk, word hy baie jare te hou en dit het 'n funksie. Dis nie 'n speelding nie. So as jy meer inligting wil hê of wil weet waar om die apparaat in die hande te kry, kan jy gerus na die Maatband webwerf toe gaan.